Een winkelier bestel een aantal glazen voor R300. Nog voordat hij hulle kan verkoop, breek 10 van die glazen useless. Dit de rest van die glazen voor R400 stuk meer te verkoop als wat hulle gekom het of omgekost het, slaag hy daarin om een winst van R100 op die transactie te maken. Bereken hoeveel glazen hij oorspronkelijk bestel het, X, en teen watter prijs hij hulle gekoop het. Oké. Okay. So kom ons kyk of kan ons vir hierdie ouetjie ook 'n tabel opstel. So ons gaan definitief 'n scenario hê waar ons koop en definitief 'n scenario waar ons gaan verkoop. Oké, okay, en dan hier behoort ons te hê, hy het 'n aantal glase gekoop. Hy het 'n prys per glas betaal, stem jy saam? En as ek nou vat die aantal glase plus ag maal met die prys per glas, gaan ek mos kry die totaal wat hy betaal het. Kyk jy gou. Sê nou hy het 1 glas gekoop en hy het R10 betaal vir die glas. Per glas het hy 'n totaal van R10 betaal. So die aantal maal met die prys gaan wees die totaal. As hy 10 glase gekoop het en hy het R5 per glas betaal, gaan hy R50 betaal het. Weet ons hoeveel glase hy gekoop het? Nee, ons wil dit graag weet. Hulle sê daar bereken hoeveel glase hy oorspronklik, hoeveel glase hy oorspronklik bestel het. Weet ons dit? Nee. Maar weet ons hoeveel hy vir die prys betaal het? Prys per glas? Nee, ons weet ook nie dit nie. Maar, hulle sê, 'n winkelier bestel 'n aantal glase vir R300. So hy totaal van R300 betaal. Nou sê hulle vir jou, hoeveel gaan hy verkoop op die ou einde? Gaan hy al die glase verkoop? Nee, hoeveel gaan hy verkoop? X minus 10, hoekom na 10 gebreek? En hulle sê, as hy dit vir R400 meer verkoop as wat hy dit gekoop het, so wat gaan hier wees? Maak hy 'n R100 wins, so wat is die totale verkoopsprys? R400. En daar is jou tabel. So ek stel voor, jy gaan kyk na hierdie formaat van die tabel, ook het werk precies dieselfde as afstand, spoed, tyd. Afstand, kilometer per uur en tyd, die totale tyd. Goed, so vrienden, wat ons hier kan doen is, ons kan vergelykings opstel. Ons kan sê, X maal Y is gelyk aan 300. Wat ene wil ek hê? Ek wil graag weet hoeveel glase het hy gekoop, so ek gaan vir Y elimineer. 300 op X. En dit lyk vir my is my eerste vergelyking. Dan het ons 'n tweede vergelyking. X min 10 y plus 4 is gelyk aan 400. So jy kan nou weer eens kies, wil ek eers daai uitmaal en dan in vervang, of wil ek sommer van die begin af in vervang? Ek gaan nou sommer van die begin af in vervang. So X min 10 en Y is 300 op X plus 4 moet 400 wees. Nou gaan ek uitmaal. Eerstes, X maal 300 op X, werk saam met my asseblief toch? Dit lyk vir my na X maal 300 op X, die X'e gaan mekaar uitkansleer, so wat daar oorblij is 300. Dan het ek min 10 maal 300 op X, bo maal bo,
So dit lyk vir my min 3000 op x. Dan, dit was binnen, dan buiten, yes, dit is makkelijk. 4x en achter is makkelijk. Min 40 is gelijk aan 400. Het ek reg gewerk? Ek hoop jy werk saam met my. Is allemaal bij hoe ek hierdie alles kry. Want dit is nie veronderstel om nou meer een probleem te wees. Right, kom ons vereenvoudig net so bykie. So wat ek hier so het is minus 3000 op x plus 4x. Kom ons sit al die getalle ook by mekaar. 300 min die 40 min die 400 gaan wees minus 140 is gelijk aan 0. En ek het vergelykings met breken, so kom ek maal recht heen met die x. Min 3000 plus 4x kwadraat minus 140x is 0. En kom ons skryf dit net recht. Ek gaan somme recht hier deel met die 4. Kom ons kyk het of dit gaan werk. Jep, 3000 gedeeld door 4, jep. So hierdie word x kwadraat, 140 gedeeld door 4 is 35, minus 35x, en 3000 gedeeld door 4 is 57, minus 57 is gelijk aan 0. Nou weet ek nie lekker wat hierdie oukiese faktore is nie. Aha, 50 en 15 gaan werk. Wat jy ook kan doen is vir jou formule. So, ek gaan hom ontbind in faktore. Hierdie gaan word x min 50, x plus 15. So, x is gelijk aan 50 of x is gelijk aan min 15. Hierdie gaan... Ek verwerp, ek kon nie negatief 15 glase gekoop het nie. So dis die aantal glase wat ek gekoop het en hulle het ook gevra teen watter prys het ek het gekoop, so ek kort vir y ook. Met ander woorde, y is gelijk aan, daar het ek een vergelijking 1, 300 op x, so dis 300 op 50 en dit lyk vir my na 6. So ek het 6 glase gekoop teen R50. Nee, ek lieg. Ek het 50 glase gekoop teen R6 elk. En julle, dit is so mooi. Toe kom ek uit by R300. Toe het ek verkoop van hulle 50 minus 10, 40 glase teen R10. Oh! Toe kry ek R400. Yes, please. Dis reg. Oh, is dit nie mooi nie, julle? Hoe vlak kan Siri? Beautiful. So, daar, nou moet jy vir hulle net sê, dis 'n woord soms, so jy moet ook woordjies skryf. Woordjies. Jy moet, nee, hy het, hy het 50 glase teen R6 per glas aan gekoop. Is jy by? Ek hoop so. Daai tabelse formaat is vir jou goud werd, net soos wat die afstandspoed tyd se tabel vir jou goud werd is.